Jy in die moeilikheid kom as jy nie 'n waterlisensie het nie? Ja, jy kan beslis in die moeilikheid kom. Dit kry ek ook baie dat kliënte dink, ag, wie gaan my vang? Wie gaan daarvan weet? Hulle polisieer dit tog nie regtig nie, wie gaan weet? En min wetende dat waterwese dit werklik regtig baie streng polisieer. Veral die laaste 3 jaar het waterwese verskriklik in die polisieering van dit toegeneem. Die blou skerpie of die compliance enforcement mense van waterwese slaan definitief toe. Ons het al kliënte gehad wat krimineel aangekla is, kriminele rekords gekry het oor dit. Ons het al kliënte gekry wat honderde duisende rande boetes gekry het by waterwese. Daar was al kliënte wat se damme fisies vir hulle afgebreek is. So die gevolge is ernstig. Jy kan definitief in groot moeilikheid kom en meeste van die tyd is dit ook jou buurman wat jou aankla. So as jy nie goeie verhouding met jou buurman het nie, kan dit jou ook kniehalter. En dan waterwese self het 'n hele span mense wat se werk dit is om te kyk waar word onwettig besproei en waar nie. Hulle tegnologie wat hulle gebruik, daar's ligfoto's, daar is verskeie goed wat hulle gebruik. So jy kan dit nie wegsteek nie. Net omdat jou lande wat jy besproei sonder 'n waterlisensie nie van die pad af gesien kan word nie, beteken nie waterwese sien dit nie van die satelliet uit die lug uit nie. So jy kan beslis in die moeilikheid kom en kliënte word gereeld. Ek sal sê omtrent seker 'n kwart van ons kliënte huidiglik is kliënte wat ons kliënte geword het omdat hulle deur waterwese uitgevang is. So jy kan beslis in die moeilikheid kom. Jy wil verseker nie sonder 'n waterlisensie sit nie. Vir nog meer inligting, besoek ons webwerf jvrwaterconsultants.com en bel ons vandag.